Goeiedag. Ek lees vandag vir ons uit Psalm 57 vers 8. My hart is standvastig, o God, my hart is standvastig. Ek wil sing, ek wil lof sing. Daar's 'n groot verskil tussen om veilig te wees en om vrede te hê. 'n Mens kan in 'n rustige huis sit en steeds vol onsekerheid wees. En 'n mens kan, soos Dawid, in 'n donker grot wegkruip terwyl iemand jou lewe soek en tog innerlike vrede beleef. Die plek waar jy is, bepaal nie noodwendig die toestand van jou hart nie. Psalm 57 is geskryf terwyl Dawid vir Saul wegkruip. Die grot was nie 'n gemaklike plek nie. Het was koud, was donker en tydelik. Hy het nie geweet wat die volgende dag sou bring nie. Tog begin die Psalm nie met wanhoop nie, maar met die woorde: by U skuil ek, in die skadu van U vlerke sal ek skuil totdat die vernietiging verby is. Dawid se grootste veiligheid was nie in die grot nie, maar die God wat saam met hom daarin was. Later verander die toon van die Psalm opvallend. Nadat Dawid oor sy vyande en sy gevaar gepraat het, sê hy: My hart is standvastig, o God. Sy omstandighede het nog nie verander nie, maar sy hart het rus gevind. Hy besluit om God te loof voordat die uitkoms sigbaar is. Dit is geloof in sy suiwerste vorm. Om God te eer, nie omdat alles reg is nie, maar omdat hy dieselfde bly. Ons wag dikwels eers vir beter dae voordat ons weer met vreugde leef of vir God prys. Dawid wys egter dat lof nie net die gevolg van God se seën is nie. Dit is ook 'n manier waarop ons ons oë weer op hom rig. Wanneer ons onthou wie God is, begin ons probleme regtig hulle plekke inneem. Hulle verdwyn nie noodwendig nie, maar hulle is nie meer groter as die Here nie. Waar soek jy vandag jou veiligheid? In veranderende omstandighede of in die onveranderlike teenwoordigheid van God? Vader, dankie dat U ons skuilplek is, ook wanneer die lewe onseker voel. Geef vir ons, soos Dawid, 'n standvastige hart wat op U vertrou en U loof, selfs voordat ons die uitkoms kan sien. Amen.